Daar's hy, goeienaand Kruispad en allemaal wat anders ook inskakel van reg oor die land en waar ook al en wat 'n gedeelte van die wêreld jy ook al sit. My naam is Hannes Steyn, vir die wat my nog nie ken nie. Dis my groot voorreg om met julle te gesels. Dankie dat julle my geleentheid gee. Hallo Elba, jy's eerste vanaand. Hallo Wendy, welkom. Dit is lekker om julle allemaal te sien. Hallo Ansie, ons is regstreeks hier uit die Steynse huis uit. Hallo Marian, Jolet, lekker om allemaal te zien. Dankie dat jullie inskakel. Dit is dinsdag aand, ons is in lockdown level 4, en dit mens sal nie so sê as jy in die straat rondry nie, maar ja, en ons is in een moeilike tyd in die wêreld, nie net in Suid-Afrika nie, en so, ons probeer ons bes om te help en te inspireer, en te kyk wat kan ons doen om mekaar te ondersteun. So, hallo Mariaan, hallo my skat Adel, hallo Jan, hallo para van Boksburg, Marina, hallo oom Nico, dankie dat julle ouens inskakel, dis lekker, ons gee so 'n paar minute vir die ouens om in te skakel, net so 3 minute, en dan gaan ek wegspring, en bykie gesels, hallo Henriette, en hallo Struwigs, daar's hy, dis lekker om allemaal te sien. Ons wil graag sê, as jy nog nie ons WhatsApp kry nie, baie eenvoudig, klik sommer net daar op die knopje daar op Facebook wat sê WhatsApp. Hallo Davie, hallo Denise Venter, hallo Mara Steyn en Joanne, welkom allemaal, hallo Kobus de Beer. Hier is een lekker tyd van die aand, denk ek, meeste mense is op pad bed se kant toe, as jy nou, dalk is het vir jou hopeloos te vroeg, maar as jy op pad bed toe is, kan jy nou lekker op jou bed lê voor jy nie slaap raak met ietsie om aan te dink. Hallo Alida, hallo Caroline, Steenkamp, dankie dat jy ons inskakel. So as jy graag ons WhatsApp wil hê, soos ek gesê, klik op die knop hier op ons Facebook page, gaan ons website toe, www.kruispad.ag.co.za, sit daar in, kry ons WhatsApp, dan weet jy wanneer gaan ons op die lig, en wat is ons bewegings. Ons sit jy nie op 'n groep nie, hallo Rigardi, hallo Michelle Pfeiffer, ons sit jy nie op 'n groep nie, ons sit jy op 'n broadcast list, dan weet jy wanneer is ons lewendig, en ek bedoel regstreeks, ek is altyd lewendig, so ver ek weet, maar in elk geval, so, dan weet jy wanneer is ons aan die gang. So share ook hierdie boodskap as dit vir iets beteken, as dit jou inspireer, stuur hierdie wêreld vol, iemand het nodig om dit te hoor, jylle kan so lekker die like knoppie slaan en die harkie knoppie, dan maak ons lekker fireworks, vir allemaal wat reeds werk, dis hoekom ons nou ons uitsendings in die aand begin doen, allemaal kan nie meer so lekker in die oggend inskakel nie, so ons gaan dit so dinsdag en donderdag aan, donderdag gaan ons weer hierso, hallo Raymond, hallo Hildegard, is lekker dat jylle allemaal inskakel, hallo Davie Groblaar, dankie dat julle ouens inskakel om te luister. Ek sien ons kry so 'n bietjie van 'n ander crowd in die aand as in die oggende, want die ouens werk in die oggende. Hallo Anay Lodge. Hallo Jannie. Daar's hy. Lekker, ons is al so op 51 ouens wat in is. So en ons gaan nou wegspring en begin. Ek wil wel sê dit gaan goed hier by die Steyns. Dit was 'n lekker heerlike dag. Ek is ook al die pad terug by die werk. Wel, ek werk nog heeltyd, maar my winkeltjie is oop en ek verkoop weer visse en al die dinge. So, ons is aan die gang, en ons is op pad vorentoe. Soos ek sê, dit gaan goed, my vrou homeschool nog steeds die kids, dit klink vir my, dit gaan nog lang vat voor hulle school te gaan. Hallo aan my, en hallo Ronel, dankie dat julle inskakel. Ek gaan wegspring met vanavond, en ek wil graag praat oor straf. En hierdie is die ding wat my bietjie pla, want ek kry baie vrae daar oor, en het pla my in my gemoed om achter te kom hoeveel mense word vastgehou dier hierdie gedachte, dat God straf nog vandag. En God het opgehou straf, toe hy klaar is met Jesus aan die kruis. Hy het al sy wraak op Jesus uitgegiet, en al die straf is uitgegiet op Jesus, van wat nog moes gebeur het, wat in die huidige oomblik, wat mense voor moes betaal, en wat kom, vir my en jou, vir al die straf het Jesus op homself geneem. En dit beteken ons het in 'n hele nuwe koninkryk in beweeg, met 'n hele nuwe klomp beginsels wat anders werk as straf. Ons word nie meer gestraf nie. En is belangrik dat ons dit verstaan, want as jy dink jy word nog gestraf, dan leef jy met 'n vreesbevange gesindheid elke dag. Jy leef met 'n bewustheid in jou, dat God moet ernstig gerespekteer word, wat ek glad nie wil sê, moet nie vir God respekteer nie, dis nie waar het gaan, waar ek praat vanavond nie, maar jy leef met hierdie ding in jou binnenkant, dat hy is hierdie tiran, en jy gaan doen wat God sê, of,
Jy gaan doen wat God sê of. En daar's verskriklik baie mense wat die Here so dien. En ek weet nie of hulle agterkom dat dit is glad nie vir enige iemand goeie nuus nie. Want as dit is hoe God is, voel mense nee, wat hoekom wil ek dan God dien? Hoekom wil ek God dien? Hoekom wil ek 'n God dien wat my nie gaan toelaat om my lewe te geniet nie? En soveel mense, ek praat nie van onverantwoordelik geniet nie, ek praat van verantwoordelik. Jy loop die hele tyd rond met skuldgevoel en ek moet ontslaa raak van hierdie goeders want iewers gaan dit my byt en iewers gaan dit my teekom. Jy fokus die hele tyd op wat gaan verkeerd in jou lewe en hoe kan jy dit regkry? Hoe kan jy dit regkry? Hoe kan jy dit regkry as jy met so 'n mentaliteit leef van God straf my nog? En dit is glad nie aanloklik vir enigiemand wat dit ooit sou oorweeg om te doen nie. En ons fokus is heeltemal op die verkeerde plek. Daar's altyd 'n distansie tussen jou en God as jy glo God skuld jou nog. Ag jy glo God gaan jou nog straf. Ja. Daar's altyd 'n distansie. Daar's altyd 'n vertrouensbreek. Ek kan nie heeltemal vir God vertrou nie, want ek weet nie of hy my regtig liefhet nie. Ek weet nie of hy my gaan verdra as ek hierdie doen nie. Ons is nie meer veronderstel om te leef met die idee dat God ons straf nie. En vir een of ander rede doen ons. En daar's sekere skrifverse wat verskriklik baie mense vandag wat sê ons is Christene nog steeds aanhang. En hier's een van hulle, en ek gaan dit vir jou as 'n voorbeeld gebruik en ons het hierdie geweldig baie gebruik. En hy staan in 2 Kronieke 7 vers 14, baie bekende skrif. Ek lees hom vir julle. Hy sê if my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face, turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, I will forgive their sin and will heal their land. Hierdie skrif kom tipies uit ons Ou Testament uit. Waar die mense moes betaal vir hulle sondes, want Jesus het nog nie gesterf nie. En die konteks waarin hierdie skrif geskryf is, is Salomo het so pas klaar die tempel van God gebou in Jerusalem. En God het met al sy mag in daai tempel ingetrek, met sy teenwoordigheid, en hy het vir Salomo gesê, Salomo, as julle hierdie tempel gebruik vir waarvoor hy bedoel is, dat ek by julle die hele tyd sal teenwoordig wees, dat ek julle sal seën, dat ek by julle gaan bly, sorg dat die mense opreg na my toe kom en kom bely met hulle sondes. Want dit was nodig. Hulle moes dit deur 'n hoëpriester doen, want Jesus het nog nie gesterf nie. En vandag haal ons daai skrif aan. Klaar vrygemaak, glo in Jesus wat vir ons sondes gesterf het, ons haal daai skrif aan. Ons het nodig om vir die Here te sê jammer vir al ons sonde. En ek dink nie as ons besef hoe afstootlik dit is vir 'n ongelooflike klomp mense in die wêreld wat niks met God wil te doen hê nie. En ek verstaan dit. Want God is nie 'n tiran nie. God het ons vergewe deur sy seun Jesus Christus. Hy het ons vrygekoop van dit. Van enige tipe straf. Ons word nie vandag meer gestraf nie. En dan as jy net dit kan hoor en dit kan deel maak van jou kop en jou verhouding met die Here, gaan jy agterkom, jy beweeg in 'n nuwe dimensie in jou verhouding met die Here. Jy gaan 'n liefdevolle God ontdek wat graag by jou wil wees, wat jou verdra, wat geduldig is met jou, soos liefde geduldig is. Wat jou lei. Hy het jou lief soos jy is, maar hy's te lief om jou te los soos jy is. Hy lei jou na iets beter toe. Met die gevolg is dan kom ons uit waar Hebreërs 12 is. En die skrywer van Hebreërs 12 verduidelik mooi vir ons dat God dissiplineer ons. En daar's 'n verskriklike groot verskil tussen dissipline en straf, maar baie mense ken nie die verskil nie. Ek gaan vinnig vir die verskil verduidelik. Straf is wanneer jy moet betaal vir iets wat jy gedoen het. So die hele fokus is op die verlede en wat gebeur het. As gevolg van moet iemand nou daarvoor betaal. Dit is straf. Straf is gefokus op die verlede. God straf ons nie meer nie. Dissipline is gefokus op die toekoms. Alles raak in die toekoms. Met ander woorde, jy gaan deur 'n moeilike tyd in jou gesondheid. En in hierdie tyd wat jy deur jou moeilike tyd in jou gesondheid gaan, besef jy, ek gaan moet gesonder eet, ek gaan moet oefen. Met ander woorde, ek gaan 'n bietjie selfdissipline in my lewe moet toepas sodat ek in die toekoms nog langer kan leef, nog langer kan verhoudings beleef, nog langer kan goeie gesondheid beleef en my kleinkinders en my kinders en my vrou of my man kan geniet. Dit is dissipline. Hulle noem dit dissiplineer. So as gevolg van sekere omstandighede in my en jou lewe wat moeilik is. Ons sit nou in moeilike omstandighede.
gebruik God dit in my en jou leven om ons te leer. Toekomstgerig. Ek gaan het gebruik in jou leven om jou te help om sterker te word en meer die leven te beleef, meer jou leven in my handen te sit, zodat ik jou kan wijzen hoe voorzien ik voor jou. God disciplineer ons. Ik lees het graag vir julle. En dit staan in Hebreërs 12, as jy dit wil gaan lees, of van vers 4 af. En ik lees uit die message weergawe vanavond, die Engelse weergawe, want hy sê dit vir my so mooi. Die Afrikaans praat nog van straf, of tug, wat nie helemaal een correcte vertaling is. Jy sal sien, al die Engels praat juist van discipline. Hy praat in Hebreërs 12, hy sê, my dear child, don't shrug off God's discipline. Jy sien, as jou ma of jou pa jou gedisciplineer het in die huis, dan kon jy een van twee gesindhede gehad het. Jy kon het net so afgeskit het en hulle half in jou kop gevloek het en gesê, man, daarmee heen met jou, hoekom het ek vir jou luister? Of, jy het heeltemal in selfbejammering ingegaan en gedink, jy is sleg as gevolg van die discipline wat hulle op jou toepas in jou ma's huis. So jy kon, nou sê hy vir ons, die skrywer hier, hy sê, my dear child, don't shrug off discipline. Moet het nie net weggooi nie, but don't be crushed by it either. Moet ook nou nie dit so persoonlik vat dat jou helemaal in jou dop laat inkruip en jy voel jy is nie goed genoeg nie. Hy sê, the child it is the child he loves that he disciplines. Met ander woorde, nou praat hy van God. God het my en jou lief en is omdat hy ons lief het dat hy ons disciplineer. The child he embraces, he also corrects. So hy sê, God, help ons reg. Ek bedoel, pak sla is nooit veronderstel. As jy jou kinders pak sla gee, is het nooit veronderstel om net jou woede op hulle uit te haal of om hulle net te slaan vir wat hulle verkeerd gedoen het nie. As jy hulle in liefde wil richting gee, sal een pak sla altyd gerig wees op die toekomst. Jy moet altyd onthou, Jesus is gestraf, dat geen mens ooit weer hoef gestraf te word nie. So jy behoort ook nie jou kinders te straf nie, maar jy kan hulle disciplineer. Jy kan hulle disciplineer. Wat beteken? Wat is die verskil? As ek my kinders disciplineer, dan kry hy nie pak, omdat hy sy boetie oor die kop geslaan het met een cricketbat nie. Hy kry pak, so dat hy nooit weer sy boetie oor die kop slaan met een cricketbat nie. Die pak sla moet help. Wat help een pak sla as jy iemand pak gee vir wat hy gedoen het? Dit maak nie wat hy gedoen het reg nie. Maar as jy iemand een pak sla gee soos jou kind, op die rechte manier, en sê ek gee jou pak so dat jy nooit weer jou boetie oor die kop slaan. Die volgende keer gaan hy twee keer dink voor hy sy boetie oor die kop slaan, want hy onthou, die vorige keer het hy pak gekry so dat hy nie weer nie. So gewoonlik, as ons kinders op die rechte manier wil pak gee, dan sê ons vir hulle, so hoekom ga jy nou pak kry? En dan sê hulle, want ek het dit gedoen. En in ons specifieke huis werk het nie so nie. In ons huis werk het so dat ek nooit weer nie. So dat ek, want dis waar discipline sit. Het sit altyd toekomstgerig, nie in die verlede nie. Daar is een groot verskil hier binnen, as ons wegkom van straf af, en focus op discipline, want nou is jy bezig om constructief jou kind te help, en te hoop, en te bid, en te vertrou, jy hanteer hom in alle liefde, en jy het een blink toekomst wat jy vir hom sien. En dis hoe God na my en jou kyk. Nou wil ek jou nog een ding sê, die Here gee ons nie pak met een fysische pak slaan nie. En hy laat ook nie slegte omstandighede in ons leven gebeur nie. Ons bly in een stikkende wereld. Dis hoekom daar slegte omstandighede is. Wat hy wel doen is, hy gebruik daai omstandighede wat vir jou voel soos 'n pak sla, om vir jou te leer hoe om vorentoe in jou leven te gaan. Hy gebruik dit in jou leven om jou te wys wat om te doen en hoe om dit te doen. En baie keer vermy ons dit, want ons haat 'n pak sla. Dit voel net of ons gepynig word, so ons sla net alles toe, ons wil niks hoor nie. In die tussentijd wil God jou help. En hy wil jou lei. Hierso gaan hy aan, die skrywer van Hebreërs sê, God is educating you. That's why you must never drop out. Moet nie te vroeg uitklim uit dit uit nie. Moet nie probeer het wegwens nie. God is bezig in jou leven. He's treating you as dear children. This trouble you're in isn't punishment. It's training. The normal experience of children, sê die skrywer van Hebreërs, only irresponsible parents leave their children to fend for themselves.
En ons het nie 'n onverantwoordelike God nie. Hy is verantwoordelik. Would you prefer an irresponsible God? Is 'n vraag wat jy vir jouself moet vra. We respect our own parents for training and not spoiling us. So why not embrace God's training so we can truly live? Sodat ons werklik kan leef. While we were children, our parents did what seemed best to them. But God is doing what is best for us. Jou ouers, as hulle jou gedissiplineer het, met wat ook al, gaan staan in die hoek, jy sal nou gehok wees, jy kry 'n pak slaap, wat het ook al. Hulle het gedoen wat hulle gevoel het en gedink het is die beste vir ons. En hulle is nie alwetend nie. So soms het hulle goed gedoen en hulle het foute gemaak. Maar God maak nie 'n fout nie, sê die Hebreëse skrywer. Hy weet wat is die beste vir my en jou. Hy sê, we respect our parents for training and not spoiling us. So why not embrace God's training so we can truly live? God is doing what's best for us. God's holy best. At the time, discipline isn't much fun. Dis nooit lekker om gedissiplineerd te wees nie. Weet jy, mense wat regtig van 'n slegte fisiese kondisie af oefening doen om by 'n goeie kondisie uit te kom, niemand gee jou pak slaan nie. Jy besluit self om jou by die gym in te skryf. Jy besluit self om jou op 'n fiets te sit. Jy besluit self om jou tekkies aan te trek en te gaan hardloop. En het voel of jy gestraf word in die tyd wat jy besig is om te oefen om jou liggaam op paar te kry. En as ons dink straf, dan dink jy altyd iets slegs en het maak seer en is 'n pak sla op die boude. Maar weet jy, God help jou. En dit is glad nie eers so erg as wat ons het in ons kop maak, wat dit straf is en ons kry pak nie. God straf nie meer nie. Dis letterlike besluit wat ek en jy maak om sy leiding in ons lewe te volg. En kom ons wees eerlik, die beste lesse wat ons in ons lewe leer, wat ons nooit vergeet nie, is die lesse wat ons op harde maniere geleer het. En God gebruik harde maniere om my en jou te leer en sterk te maak. At the time, discipline is not much fun. It always feels like it's going against the grain. Later, of course, later natuurlik, it pays off handsomely. For it's the well-trained who find themselves mature in their relationship with God. Met ander woorde, jou verhouding met die Here is nie volwasse as jy dink God straf jou nog nie. Inteendeel, daar voel of daar distansie is tussen jou en God. Vertroue het nog nie tot volkome werking gekom in jou verhouding met die Here nie. Dit kom as jy dit verwelkom wat God wil gebruik in jou lewe om jou te leer. God straf nie meer nie. Hy dissiplineer. En moenie, as jy 'n Christen is, vir mense probeer verduidelik, hulle moet verander of nie. Hulle moet nou hulle saak regkry of nie. Dis 'n dreigement. Dis wat dit is. Jesus het nooit gesê, dreig mense in die hemel in nie. Hy het gesê, vertel vir hulle die goeie nuus. Vertel vir hulle ek het hulle lief. Vertel vir hulle ek het vir hulle sondes doodgegaan. Vertel vir hulle ek kan my volg. Vertel vir hulle is welkom in God se troonkamer. Ek wil hulle lei. Ek wil hulle lewe gee en lewe in oorvloed. Dis goeie nuus. En dis waar ek en jy nodig het om te leef. Elke dag van ons lewe, die manier hoe jy aan God dink, bepaal hoe jou verhouding met God lyk. En ek wil dit graag vanaand met julle gedeel het. En ek wil jou bemoedig, ouers, wanneer dit kom by dissipline in jou huis met jou kind, maak seker jy dissiplineer en jy straf nie. Jy weet, ons baie van ons is so baie gestraf. Jy kyk dalk vanavond en jy het pak gekry in jou, ek bedoel, as ons 20 jaar terug gaan, 30 jaar terug, 40 jaar terug, ek dink 40 jaar terug het elke kind in die wêreld pak gekry. Vandaag kry baie min kinders nog pak sla. Maar as ons terugdink aan, is ons groot gemaak met straf in ons agterkoppe. En as al baie mense wat vandag die Here dien, wat nog steeds glo God straf. En ons is vrygemaak. Inteendeel, straf is verwyder en dissipline het ingekom in sy plek. En dissipline help my en jou om sterker te wees en volwasse te wees in ons verhouding met die Here. En moenie net alles wegstoot wat nie vir jou lekker is nie, want God wil dit in jou lewe gebruik. Hy veroorsaak dit nie, maar ek glo hy gaan dit gebruik. Ek weet hy gaan dit gebruik. En dis iets wat ek en jy nodig het om te verwelkom. En dalk sit jy in hierdie tyd en jy dink, wat nou?
dit voel vir my of ek hartpakslag kry. Die vraag is, wat moet jy leer? En vraag jy dit vir jouself. Kom, ons gaan net gou terug skool toe vir 'n oomblik. Wat moes jy doen? Wat moes jy doen op skool om deur te kom? Wat moes jy doen op skool om uiteindelik jou graad te kry? Jou graad of jou standaard deur te kom? Wat moes jy doen op skool? Twee goed. En het werk precies dieselfde met die Here. Precies dieselfde. Luister. Luister na wat hy sê en doen wat hy sê. En partykeer gaan jy goed hoor en het gaan vir jou verskriklik moeilik wees om het te wil doen. Maar as jy dit gaan doen, gaan jy verbaas wees. Jy gaan glad nie spyt wees nie. Kom ons wees eerlik, enig iemand wat 12 jaar klaar gemaakt het op skool, terwyl jy op skool was, het jy dit niks geniet nie, meeste mense geniet dit nie. Wil net skool verby kry, kan nie wag om uit die huis uit te kom nie. Maar as jy vandag terugkyk, is jy bly het matriek. Jy is bly hier al deurgekom. En dis hoe die lewe werk. Die lewe is skool. En hierdie omstandighede waarin ons nou sit, is 'n leerskool. Dalk in hierdie tyd het jy net nodig om te leer, dat spaar is belangrik. Spaar is belangrik. Ten minste 'n persentasie van my inkomste 'n maand. Gee is baie belangrik. Dalk 'n persentasie. En dan leef, my leefstyl aan te pas, nie bo my vermoë of bo wat ek eintlik verdien nie, is baie belangrik. En dis dalk die dissipline wat jy nou moet leer. Dis dalk wat nou vir jou geleer word. Ek praat net in finansiese term. Dalk leer jy in hierdie tyd dat hoe jy met jou vrou praat, hoe jy met jou man praat, wat jy met jou kinders doen, om het bietjie aan te pas. Dalk wil God jou disciplineer en jou iets anders leer en vir jou iets moois wys en hy nooi jou uit in hierdie tyd. Luister jy en doen jy? Dis die vraag. Luister jy en doen jy? Kom ons hou op om die wêreld bang te maak met straf. Kom ons hou op om vir mense te probeer dreig na God toe. Nêrens was dit ooit God se idee om mense te kry om hom te volg nie. God wil graag vir jou en my wys hoe lief dit is. Ja, daar is 'n werklikheid, daar is natuurlik nagevolge. En wat ek ook vandag wil sê is, terwyl dit nou so deur my kop gaan, dat ek dit nou nie vergeet nie. Dit beteken nie, omdat God jou nie straf, dat jy kan maak wat jy wil nie. Daar is 'n konstante beginsel in die wêreld, wat altyd in die agtergrond van jou lewe hardloop. Alles in die lewe het nagevolge. Dis nie straf nie, dis nagevolge. As jy steel en hulle vang jou, is daar nagevolge. Dis nie straf in God se boek nie. Dis dalk straf van ons regering, wanneer jy te wet geoortree. Dis dalk hulle manier om jou reg te help. Maar dis nie straf van God, dis 'n nagevolg. Wat opgaan, moet afkom. Dis soos die wet van gravitasie. In die wêreld is daar nagevolge. En moenie nagevolge verwar vir straf nie. As jy saam slaap, voor jy getroud is, en sy raak swanger, is dit nagevolge. Dis nie straf nie. Ons moet nooit straf verwar vir cause and effect nie, as ek het in Engels kan sê. Daar is altyd iets wat gebeur het, en daar is altyd 'n nagevolg. As jy te veel drink, gaan jy dronk word. Dis nie straf nie. Gaan jy kopseer, jou kopseer is nie straf nie, dis nagevolge. So moet nie die twee met mekaar verwar nie. En selfs al het jy die kopseer, sal God dit ook gebruik om jou te leer en jou te disciplineer. God disciplineer sy kinders vir wie hy ongelooflik lief is. En ek hoop dit help jou. En ek hoop hierdie sit jou in 'n ander verwysingsraamwerk om weg te kom van hierdie Here, ons is jammer ons leef manier van die Here dien af. Weg. Kom weg van dit af. Dis nie wat God jou wil hê nie. Hy het jou geskape sodat jy al jou vertroue in hom sal sit. Dat jy sal weet jy kan hom vertrou. Dat jy sal weet jy kan naby hom leef. Hy wil jou graag lei. En as dit nie jou ervaring was met kerk tot vandag nie, as dit nie jou ervaring met die Here was vandag nie, wil ek jou uitnooi vanaand. Wil jy hom nie 'n kans gee nie? Wil jy hom nie net weer 'n kans gee en sê Here, help my om te verstaan hoe lief U het my nie? En dan al wat jy nodig het om te doen is spit jou ore en dan doen jy wat hy vir jou sê. Doen wat hy vir jou sê. En hy sê baie oor al die onderwerpe in jou lewe wat jy dalk mee sukkel, praat hy oor.
Hij praat baie oor verhoudings, geld, konfrontering, bezigheid. Jesus het alles aangeraak. Hij geeft ons goede richting. Luister en doen het. En al is het moeilijk, op die eind van die dag sê jy bly wat jy het. So ek hoop hy woord inspireer jou en ek hoop in hierdie tyd help het jou een bykie anders te dink. God is nie bezig om die wereld te straf nie. Ons aardbol is stikkend. En as hierdie woord, as jy voel nee, God straf nog vandag, dan is ek jammer dat jy nou vanavond na my moes luister. Dit was seker een dik frustratie. God straf ons nie meer nie. Hy lei ons, hy is lief vir ons en hy disciplineer ons. En hy weet wat goed vir ons. Ons kan hom maar vertrou. So kom ons bid saam. Here, ons loof en ons prys U. Dankie dat ons weet, soos die skrywer van die Hebreërs sê, U is lief vir ons en U het ons liever as wat ons onsself het. U ken ons beter as wat ons onsself ken. U weet presies wat ons nodig het, watter tydstip van die dag, waar ook al ons beweeg. Help ons om nie net alle goed wat voel soos 'n pak sla net uit ons lewe uit weg te gooi en daaroor te braak en net negatief en kwaad te raak nie, maar laat ons regtig sal vra, dat ons sal luister, dat ons sal antwoorde kry, en dat ons sal doen wat ons weet om te doen. Dat ons regtig sal sterker uitkom aan die ander kant, en agterkom dat ons staan in 'n baie noue, vertroue, intieme verhouding met U. Here, ons wil bid vir elke persoon vanavond, dalk is daar mense wat luister vanavond, dalk is daar ander mense wat nou nie luister vanavond nie, wat regtig swaar kry in hierdie tyd. Ons wil bid, Here, dat hulle sal beleef, dat hulle U leiding hart en duidelik in hulle lewe sal beleef, dat U vir hulle verligting sal bring, dat hulle sal beleef hoe U na hulle kyk en vir hulle sorg. En al is het deur ons hande, Here, dalk luister vanavond van ons en ons weet van ons wat swaar kry, dat U ons gewillig sal maak en dat U ons sal toerus om vir mense daar te wees wat het so nodig het. Heilige Gees, lei ons. Ons bid het in U naam alleen. Amen. Ouens, thank you. Erna Havenga, baie welkom. Morris, Christa, Antoinette, ek sien haar, Marina Bester, Marita, Jacques Poel, Rowan, Antoinette, Janay, André Visagi, Sonja de Wet, Hannelie, Belinda, Magdi, Carla, hallo julle, hallo Lanies, ek weet nou nie of ek vir allemaal hier sê nie, Amai, Estelle, Ellen, hallo Alminda, Gerrit Tron, Jolandi, Nienaber, Karin Krimor, Natasha, daar so baie ins, ek sien ons 71 ins, eindiglik in, slaan vir ons een hartjie button en een like button, ons maak ons lekker fireworks. Thanks dat julle ingeskakel het, ek hoop hier het vir iets beteken, dalk het net iets vrygemaak, dalk het iets losgemaak, dalk het jy net iets gehoor wat jy nodig gehad het om vanavond te hoor. Onthou, jy het dit gehoor vir 'n rede, moet nie net aan ander ouens dink terwyl jy dit hoor nie, en dit is ook okay om aan hulle te dink, stuur dan die boodskap vir hulle, want hulle het dit dalk nodig om het te hoor, dalk nodig om te hoor dat ons dien 'n goeie God. So thanks dat julle ingeskakel het, like ons page, share die boodskap, sit jouself op ons WhatsApp lys, kyk sommer daar op ons Facebook page, jy kan op die WhatsApp broadcast list wees, is nie 'n groep nie. Thanks dat julle ingeskakel, sien julle donderdag aand weer, selfe tyd, ons sal seker 9 uur donderdag aand, 8 uur donderdag aand begin, so 'n bietjie vroeër. Ons het nou net ons Zoom sel klaar gehad tot en met 8:30, ons wil julle aanspoor, moenie die mense in jou lewe afskeep in hierdie tyd, omdat julle nie kuier nie. Daar is allerhande maniere om by mekaar uit te kom, behalwe net om te bel. Ons Zoom is 'n app wat jy kan aflaai op jou selfoon, jy kan tot 100 mense gelyk inbel en almal kan praat en ons kan mekaar sien. So dis hoe ons in ons sirkel by mekaar kom. So asseblief, connect met jou mense, bel hulle, vertel vir hulle thanks, praat met hulle, bly connected. Moenie alleen wees nie, dis nie nodig nie, dis onnodig. Thanks Hans, lekker slaap, dis vir ons 'n voorreg, bye.